As 'n blyk van erkentlikheid en waardering van ieder en elk wat vir 25 jaar op verskeie maniere kon deel in Cordis Trust se menige deernisprojekte, vereer ons Cordis Trust en Fanny Maree as fasiliteerder daarvan met die honorarium eretoekenning vir 'n kwart eeu se mildelike geleentheidsskepping vir woordkunstenaars, bydra tot die teaterkuns en die bevordering van Afrikaanse letterkunde. Die honorarium toekenning en trofee word toegeken om ook Cordis Trust se 25 bestaanjaar te vier. Ons ken Fanny Maree as 'n beskeie persoon wat verkies om op die agtergrond te werk en iemand wat die kollig vermy. Maar hoe dan anders as om Cordis Trust en die fasiliteerder te eer nadat soveel as 35 orde van die Goue Pen toegeken is, as ook 46 orde van die Buiteltjie en 64 orde van die Kruik. Daarbenewens is ook 12 orde van die Lamp aan verskeie persone toegeken en 5 orde van die Ster. Dit is namens die 127 ontvangers wat ook dankie sê vir die erkenning en uit die hart wat die dryfveer is van Cordis. Hierdie erkenning deel ons ook graag met elke medewerker wat deel is in die hartslag van Cordis Trust. Die simboliek agter die honorarium trofee begin by die Cordis kenteken, wat die kern en die hart daarvan is, onlosmaaklik verbind aan Dr. Fanny Maree, waar hy as uitvoerende trustee vereer word vir elke fasiliteeringsrol en Cordis Trust inisiatief oor die tydperk van 25 jaar. Die lauriertakkies om die kenteken is 'n sterk simbool van oorwinning, eer en respek. Verder word Cordis Trust vereer vir die skep van soliede geleenthede, onbaatsigtige opheffingswerk en die bevordering van verskeie kreatiewe kunsvorme wat deur die manlike en vroulike rug teen rug figure uitgebeeld word. Die woud aan die onderkant het 'n tweeledige betekenis. Enerzijds verwys dit na die skaduwees, 'n soort gevangenskap waarin talle talentvolle kunstskeppers en hul skepingskrag nooit die soet van erkenning smaak nie. Anderzijds simboliseer die denneboom langlewendheid, uithouvermoë, onsterflikheid, hoë aspirasies en wysheid. Die dense verhewe hoogte beliggaam verder geestelike bereiking en veerkragtigheid. Hierdie simbole beklemtoon die besonderse fyn waarneming en identifisering van vindingryke talent wat raak gesien word deur Cordis Trust. Sodoende word woord- en kunstskeppers opgehys tot by die son, sodat ook hulle die hitte en glans van 'n sonstorie kan smaak buite die grys gevangenskap van skadu's. Die son is uiteraard die kern van energie en die bron van lewe, en daarom word die Cordis kenteken as son herhaal aan die vingerpunte van die sonsoekers. Kortom, simboliseer dit die waarmaking van soveel drome waar die waarmaker daarvan spesifiek vereer word. Die sittende vroulike figuur aan die bokant van die trofee verwys na die skepper van sonstorie en beliggaam die jong woordkunstenares en skepper Mardien Maree, wat afkyk op die handewerk van haar pa met 'n vaste wete dat sy onlosmaaklik deel is daarvan. Sy staan egter los van die woud se skadu's, omdat sy heel is en deel is van die son en die sonsimboliek. As klein dogtertjie het sy haar pa eenmaal gevra, waar hou die lig op? Net sy ken die antwoord. Honorarium is 'n Latynse woord wat na vergoeding verwys, 'n soort erkenning of eerbetoon aan iemand wat 'n besonderse diens lewer, sonder dat daar iets in ruil vir dienste gelewer gevra of verwag word. Die woord honorarium onderstreep die element van deernis en beskeidenheid. Corona solis is ook Latyns en beteken kroon van die son. Dit is 'n kollektiewe gebaar van diep waardering aan Cordis Trust en fasiliteerder Dr. Fanny Maree, wat soveel sonsoekers reeds vir 'n kwart eeu kroon met die koper en kartels van die son. Tussen skepende mense, op 'n woordreis met woordpalette, tussen die klanke van note woorde, soms besig met skakerings van kleur of grys, of soms besig om 'n tuiste vir boeke te skep, welke dit stories is of prosa, Afrikaanse Woordkunsakademie of om die teater van die lewe te omhels. Dit is die platforms waar Dr. Fanie Marais stil beweeg om Afrikaans lewend te hou en hy opmerklik skrywers skatte ontgin en eer gee aan die wat dit verdien, en daardeur loop 'n goue draad van deernis en omgee. Fanie Marais is die man wat in die donker vleuels van die verhoog sit, buite die kollig, terwyl ander skitter en staande applous ontvang. 25 jaar na die amptelike stigtersdag van Cordis Trust trek ons die gordyne wyer oop en laat die son binne om 'n kollig te wees wat goud oor Fanie skyn. Ons gee aan hom die luidste staande applous en sê dankie vir sy kosbare bydrae tot Afrikaans in elke moontlike vorm. Mag ons almal sy voetspore bly volg na waar dit lei, na wat mooi, skoon, rein en edel is. Ons eer sy besondere menswees, waardeer hom en kroon hom met die son.